Die meeste Christene glo vandag dat daar net God die Vader is. Maar die oorspronklike teks van die Bybel verwys meestal na God as Elohim in 'n meervoudsvorm. As daar net God die Vader is, moes God in 'n enkelvoudige vorm beskryf gewees het. Die Bybel verwys egter ongeveer 2500 keer in die Ou Testament na God as Elohim. In Hebreëus beteken El of Eloah God in 'n enkelvoudige vorm. Elohim, wat ongeveer 2500 keer in die Bybel gebruik is om God te beskryf, is egter nie enkelvoud nie, maar meervoud. Dit beteken God die Vader is nie die enigste verlosser vir ons nie. Die Bybel het God as ons in 'n meervoudsvorm uitgedruk. God het gesê: "Laat ons mense maak na ons beeld, as ons afbeelding." Dan, watter gelykenis het God Elohim, na wie verwys word as ons? God het die mens geskep na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskep. Manlik en vroulik het hy hulle geskep. God het man en vrou na sy beeld geskape. Dit beteken dat God bestaan as 'n manlike beeld, Vader, en ook as 'n vroulike beeld, Moeder. Dit is hoekom God na homself verwys as ons in meervoudsvorm. God wat die hemel en die aarde geskep het en ons red, is Elohim, dit wil sê God die Vader en God die Moeder.